Asai, goeiemôre oor ons 10 luisteraars. Ons is by week 13 wat gaan oor disippelskap. Dis seker een van die woorde wat die meeste gebruik word deur Christene. Dit is te doen met die groot opdrag waar Jesus die laaste woorde wat hy sê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Dis wat hy van Christene verwag. Eindelijk is ons disippels en ons is disippelmakers. Christene beskryf nie eindelijk wat ons is nie, en in fact, mense wat Jesus gevolg het, is die eerste keer die heidene Christene genoem. Hulle het nie hulle self Christene genoem nie, hulle het hulle self mense van die weg genoem. Betekende dat hulle Jesus gevolg het. Maar ek spring nou vooruit, kom ons maar goed die oor, dan vir ons Here om ons te sien ook, en ons saamwees hier vandag. Here Jesus, baie, baie dankie, dat U ons geroep het as disciples, maar meer as dit, om ook disciples te maak, en Vader, ons wil disciples wees, wat in die voetspore volg, en wat die volg elke oomblik van elke dag, en wat vir mense hoop gee, vir mense liefde gee, soos dat disciples dit moet doen, en Here Jesus, ons wil ook, deur ons levens, ook mense as disciples oproep, en hulle wys wat het is om disciple te wees. Here, kom praat met ons in die dag, ons bid het in Jesus naam, amen. Wat is die een celeb wat jy volg op sosiale media? Misschien het jy 'n paar, maar is daar een of twee wat jy volg op sosiale media? Dis interessant, as jy, daar is 'n verskil om mense te volg op sosiale media. Sal jy saamstem met hierdie stelling, daar is 'n verskil om mense te volg op sosiale media en mense in die regte lewe te ken en te na te volg. Nou, sosiale media, ons allemaal ken sosiale media, jy kan iemand follow en jy weet precies wat hulle doen en jy kry so bits and pieces en die ding is, jy kan hulle unfollow wanneer jy wil en as jy dink hulle is bietjie vervelig of jy dink hulle doen nou, maak nou droog of wat ook al, dan hoef jy nie te kyk na hulle profile nie, jy hoef nie hulle te follow nie. So jy follow op jou terme. Nou, Jesus vra nie sosiale media followers nie. Hy vra nie dat jy op sosiale media is a follow nie. Ek denk baie keer, as ons kerkgangers follow Jesus baie keer op sosiale media, hulle volg Jesus op hulle eie terme. Wanneer hulle wil, op sondag betek keer, kom hulle of hulle kom nie, alles hang af van hoe hulle voel en is dit vir hulle geleë om het te doen. Jesus soek nie sosiale followers nie, social media followers nie. Hy soek mense wat disciples is. Nou, discipleskap beteken dat ek Jesus volg en in sy voetspore stap. Dat ek hom 'n naaper sal wees van sy lewe. En ons kan net 'n naaper wees. Kom ek sê gou vir jou, ons kan nie klein Jesus se word nie. Wat ons wel kan doen is deur die Here se gees wat in ons woon, kan ons wees in sy gelyke. Ons kan hom navolg omdat sy gees in ons woon en sy gees verander ons en ons kan Jesus navolg en dit wat hy van ons vra. Maar dit beteken dat ons sal weet waarvan ons praat, as ons sê wie Jesus is. Dit help nie, jy volg vir Jesus op 'n afstand nie, dit gaan nie werk nie. Jy kan nie sê jy is 'n disipel en byvoorbeeld jy ken nie die woord nie. Jy weet nie eers wie Jesus is nie, want jy het nog nooit gelees hoe hy geleef het nie. Dit is onmoontlik om Jesus te volg sonder om in detail in te gaan in sy lewe en dit beteken dat ek in sy woord in sal klim en sal weet wie Jesus is en wie God is, wie God die Vader is en wie die Gees is wat binne my is. Paulus skryf het mooi in Kolossense, dan sê hy vir Kolossense in Kolossense 1 sê hy, ek bid dat julle sal groei in kennis van God. Wat bedoel hy daarmee? Dis kennis, as ons groei in kennis, dan kan ons werklik volgelinge wees van Jesus. Dis nie 'n afstand nie. Ek kan vir julle vra, ken jy byvoorbeeld wie is 'n celebrity? Ken jy Tom Cruise? Ek was nou dis 2022 terwyl ek hierdie video skiet en hy het hierdie nuwe fliek Top Gun, die sequel op die eerste Top Gun en almal ken vir Tom Cruise. Maar die vraag is, ken jy hom intiem? Het jy kennis van Tom Cruise? As hy jou sien, sal hy jou ken. Dis miskien die beter vraag. En dis wat Jesus van ons vra. Disciples van Jesus beteken dat hy ons ken en ons ken hom en ons leef in 'n baie close verhouding met hom. En ons sien wat hy doen en ons leef agter hom aan. Ons leef ons lewe agter hom aan. Nou, Johan het gesê, Johan het in sy videoreeks gesê, disciples gee om en bewys liefde aan ander. Dit was die eerste ene.
Disippels bewys liefde aan ander. Dit is seker een van die grootste tekens, as jy vir my vra, wat is die grootste teken van Jesus se loop op aarde, is die liefde wat hy bewys het aan mense wat dit nie verdien het nie. Hy bewys sy liefde so ver, dat hy homself sou opgee aan 'n kruis, vir mense wat hom nie geken het nie, wat hom nie lief gehad het nie. In fact, Romeine sê, Paulus, dat ons sy vyande was, toe hy vir ons gesterf het. En so dit is die disipelskap wat Jesus vra van ons, dat ons elke dag vir mense sy liefde sal wys. En ons weet, ons kry dit nie uit onsself uit nie, die gees wat in ons leef, moet hierdie liefde vir ons laat deurbreek in ons lewens. En ons vra vir die Here, Here, mag u liefde deur ons breek in hierdie dag. En dis 'n begeerte wat ons moet hê, elke liewe dag. En ook vir mense wat ons nie lief het nie, dis die moeilike deel, ook in ons land. Jy weet, dis die moeilike deel, mense lief te hê wat ons nie lief het nie, is dit nie so nie. Dis maklik om mense lief te hê, my pelle lief te hê, ek love my pelle. En dis vir my maklik om vir hulle mooi goeders te sê en my WhatsApp te stuur van bemoediging. Maar vir mense wat nie van my hou nie, och, dit is 'n moeilike een, is dit nie so nie. Ons wil liefste fight met hulle. Maar om in Jesus se voetspoor te volg, is om sy liefde voetspore na te volg. En om te volg in hoe hy mense lief het. Die tweede een is, wat oom Johan gesê het, is disippels leef en bring hoop. Disippels leef en bring hoop. Nou kom ek vraag of jou dit. Dit sal interessant wees. As jy bely dat jy disippel van die Here is, wat is jou hoop in hierdie lewe? Wat is die hoop waarvan oom Johan so praat, wat ons disippels moet bring? Wat is dit? Nou, miskien is daar 'n ding in jou lewe wat jy dink by jouself, ek kan nie sonder hierdie ding gaan nie. Wat is daai ding? Ek het al baie begrafnisse in my lewe gehou, en dan gewoonlik gee hulle mense geleentheid om iets te sê oor die persoon wat oorlede is, en dan sal mense byvoorbeeld opkom en die volgende sê, en ek besef, in daai oomblik is daar geweldige hartseer, en dan sal mense sê, byvoorbeeld, ek kan nie my lewe voorstel sonder hierdie persoon nie, hierdie persoon was my lewe, ek kan nie 'n lewe dink sonder hierdie persoon nie, en ek dink daai is eintlik wat 'n disipel van Jesus moet hê, is daai verstaan, dat jy kan enige iets uit my lewe uithaal. Maar as jy Christus se haal uit my lewe uit, dan val my hele lewe plat. Want my hele lewe is gebou op wie hy is. Dit is ons hoop. Dit is die hoop van 'n kind van die Here, is dat Christus se liefde my gaan staande hou en my gaan vashou vandag en môre en tot na die dood. Die lewe na die dood, dit is ons hoop, dit is die hoop van die vroeë Christene. En daar's 'n ou belydenis wat sê, wat is jou enigste troos in lewe en sterwe? Ek weet nie of julle ken die Heidelbergse katekismus nie, maar dis die eerste vraag en antwoord is, hulle het so die vraag gevra, wat is jou enigste hoop of troos in lewe en in sterwe? En dan die antwoord is, my enigste hoop in lewe en sterwe is dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan my verlosser, Jesus Christus. Dis my hoop. My hoop is, dat ek nie aan myself behoort nie, dat ek nie leef vir myself nie, maar dat ek leef vir Christus, wat sy lewe vir my gegee het. Dit is my enigste hoop. Dis die hoop in die donkerste tye. Miskien gaan jy deur 'n tough tyd op hierdie stadium by die skool, of by, jy weet, waar jy ook al jouself mag bevind. En miskien is dit tough tye nou. Maar my enigste hoop is dat die Here my nie alleen los nie. Dat hy nie dit gaan my gaan los op my eie nie. En dat Romeine 8 waar is, dat niks kan my skei van die liefde van Christus nie. Niks kan my skei van die liefde van Christus nie. Dit is die hoop wat ons bring. En dis die hoop wat mense later aan soek, want Petrus sê in 1 Petrus brief, dan sê hy die volgende, leef so dat die mense 'n vraag sal vra van jou lewe. Leef so as disipel, volg Jesus so as disipel, dat mense vir jou hierdie vraag sal vra. Wat 'n vraag moet hulle vir jou vra? Wat is die hoop wat in jou lewe? Dit is die vraag wat elke gelowige behoort, sy lewe behoort te bring van ander mense. En dit is die vraag wat ek vanoggend vir jou wil vra, is, as jy so leef in hierdie tyd wat het moeilik is, partykeer is, in ons land is daar moeilike goeders wat gebeur, maar die manier waarop jy praat oor ander mense, die manier waarop jy praat oor hierdie omstandighede, gaan mense vir jou vra, maar wat is dit wat jou soveel hoop gee? En dan behoort jou antwoord te wees, wie jy Jesus Christus is gister en vandag en môre dieselfde. Hy het nie verander nie en hy is nog steeds besig
om te werk te midde van enige iets wat in hierdie wêreld kan gebeur en niks kan my skei van sy liefde nie. En die hoop is dat maak nie saak wat die ergste ding kan wees wat in my lewe kan gebeur nie. Byvoorbeeld dood is miskien die ergste ding wat kan gebeur. Weet ek dat hy die dood oorwin het. Dit is my hoop en dis wat ons kinders van die Here moet gee en dis disippels van die Here moet vir mense gee. En dan die derde ding wat oom Johan gesê het is wie kwalifiseer as disippel? Almal kwalifiseer as disippel. Jy kwalifiseer as jy luister na hierdie video. Kwalifiseer jy as disippel as jy jou lewe vir die Here gegee het. Gee nie net jou lewe vir die Here nie, maar jy volg met jou lewe agterna Christus. En dit kwalifiseer jou om as disippel van die Here genoem te word. Nou hier is die interessante ding, baie keer sal mense die volgende sê, mense sal sê, och, die Here gaan nog groot dinge in jou lewe doen. Ek wil nie vandag sê, die Here gaan nog groot dinge in jou lewe doen. Ek wil sê dat elke liewe dag een groot ding is in jou lewe as jy een disipel van die Here Jesus is. En dis in die klein dinge wat die Here jou gebruik in hierdie dag, gaan die Here jou gebruik in mense se lewens, die manier waarop jy leef. Moet nie dink aan die groot dinge wat die Here eendag gaan doen nie. Ek hou niks daarvan as mense dit sê nie, want ek dink myself nie, vandag is een groot dag. Vandag kan jou laaste dag wees. Leef as disipel van Jesus Christus, sodat mense die hoop en die liefde van Christus sal ervaar deur jou lewe. Dit is groot. Dit is die groot dinge. Dit is die doel van jou lewe en dis wat God beplan het vir jou lewe. Elke liewe dag. Elke liewe dag. Mag die Here jou help om sy disipel te wees en as disipel te leef in hierdie dag. Sien julle volgende week.